as jou hare nie de mekaar is en nie nat gesweet is nie, het jy nie genoeg gerejoice nie. Amen. So ek weet vir van ons is dit miskien heeltemal buite ons raamwerk van verstaan, van wat kerk is, maar hierdie is eintlik die goed wat in jou binnekamer moet gebeur. En dit is die goed wat jy by die huis moet doen en moet kerk toe bring, sodat jy soos Dawid kan wees, more undignified. Ek bedoel, hy het, ons almal dink het in sy onderklere rondgeloop, maar eintlik het hy net sy koningskleed uitgetrek, en hy het in sy priesterskleed, het hy gestaan en gesê, Here, my autoriteit lê ek neer vir u glorie. En nou gaan ek vir u al die lof en al die eer gee. En wanneer ons nie hierdie tipe goed kan doen by ons, even hier in die kerk nie, dan is dit baie keer missing by die huis ook. Onthou, worship is iets, wanneer jy kerk toe kom, worship needs to be an overflow of what's going on in your inner room. So wanneer jy die Here nie loof en prys by die huis, met victory, met blydskap, en net die hele tyd huil en bid, dan gaan jy dit sien. So ek noem dit net nie om enige iemand te condemn nie, but if you do feel convicted, gaan praat met die Heilige Gees, want ons is geneig om te vra, but we never rejoice of the fact that he's already the victor. He's the victor. En in hom, en in daai victory kan ons leef. En hierdie is die manier hoe die vyand vir die vyand sê, jou stert. Ek bedoel dit nou nie lelik hoor. Ek praat van, ek sê jammer, jy is onder my voete. So ek wil gou vinnig vir die van julle wat weet dat ek Uganda toe was, dis nie hoekom ons hierdie liedjie gedoen het nie. Maar die oomblik wat jy na so 'n plek toe gaan, waar julle kan sit as julle wil, die oomblik wat jy na so 'n plek toe gaan, dan kom die Heilige Gees en hy kom strip jou van soveel dinge. Ons is 'n very westernized nasie. En ons het 'n idee hoe kerk lyk. So, weet jy, okay, ek sal myself gedra. As jy, ek sal nooit vergeet nie, ek sit daar en die kinders kom daar op, hulle het 'n orphanage van 980 kinders. Dis 'n orphanage, kinders wat nie huis het nie. En die kinders, hulle dans vir die Here, dis wat hulle doen, hulle leer, en hulle dans, en hulle voer, like biblical skits op. En onthou nou, dis poverty, so ons was in 'n bietjie rural area gewees, nie heeltemal rural waar daar nie paaie is nie en hutte en sulke goed nie, but redelik rural. En ek sal nooit vergeet, en nou sit ek al onder daai tentjie, en ek bedoel, dis net grond, hulle is nog best onthou, is rooi stof grond. Jy het gelyk of jy getan het as jy daar wegstap, maar eintlik is jy net vuil. En ek sit daar, en hierdie kindertjies kom uit, hierdie meisiekinders, ek bedoel, hulle het nie vergewe, hulle het nie die fondse vir die onderklere wat ons het nie. So hulle, dit pla hulle nie. Dit pla hulle regtig nie. Hulle is okay daarmee. So nou staan daai dan is al klomp meisiekinders, en ek bedoel, in hulle kultuur dans hulle met hulle hele wese. En ek sit daar en ek is soos in, joh, Here, dis bietjie wild. Hulle skud letterlik hulle hele lyf, dat alles skud. Jesusie, en die Heilige Gees convict my, en hy soos, wat het dit met jou te doen? Hoekom pla dit jou? Want eintlik is hulle besig om my te loof en te prys met hulle hele liggaam. Soos wat hulle weet hoe. Ja, as jy kan discern, dan kan jy nou sien, ons so 1 of 2 wat dans vir 'n ouetjie om te sien. Maar dis in die minderheid. Daar is soveel goed wat ons dink nie hoort in die kerk nie, wat die Here my baie van kom strip het. En ek dink hierdie is een van die goed, to have joy in the presence of the Lord. And as a community, as mense saam, we need to be joyful. En ek wil hierby dit sê, en hoor my hart baie mooi, en ek glo dis 'n uitroep van die Here wat sê, my kinders, skrik wakker. There's much more to it.
Ons het die kerk, 'n baie groot, in grootendeels het ons die kerk 'n synagoog gemaak. Wat was die, 'n tempel, waar hulle net die woord gelees het. So alles voel, die ou is besig om, pastoor besig om te preek. Maar wat van die tye wat die mense saamgekom het en geworship het? Wat hulle gefellowship het, en dis hoekom julle sal sien ons die fellowship terugbring. Kerk is fellowship. Dis waar ek vir die ou langs my kan sê, ek het nie lus om vandag so te dans nie, ek voel goor. Dit voel asof die wêreld op my skouers is. Dit voel asof die parel se probleme op my skouers lê. En ek weet nie wat om te doen en ek het nie die krag om vandag op te gestaan en om eintlik hier te wees nie, want ek voel depressed. En dan het jy iemand nodig wat joyful is, wat langs jou kan staan en sê, en nie omdat hy dink jou probleme is nie valid nie, maar omdat daai persoon die joy het, kan jy langs daai persoon staan en sê, yes, ek soek wat hy het. Ek soek wat hy het. Ek wil ook so worship. Want onthou, die woord van die Here sê hierdie. Dink het vir Jeremia gesê, as jy nie eers saam met die perde kan, as jy nie eers by die foot soldiers kan byhou nie, hoe gaan jy saam met die perde hardloop? En ons het almal net 'n calling. Almal is geroep vir iets groter as wat jy nou beleef. Groter is wat jy, die Here het ons nie geroep om dag na dag te jaag van 8 tot 5 ons werk te doen so hard dat ons 'n paycheck kan kry aan die einde van die maand nie. Sodat ons net die groceries in ons rekening kan betaal en kan hoop ons het die genoeg geld aan die einde van die maand om net weer deur die volgende maand te kom nie. That's not what we were called for. That's not what we were made for. We were actually made to worship Him first. En as ons hom nie worship in spirit and in truth nie, hoe kan ons verwag dat ons kan sien wat hy vir ons in store het? As ek net kan sien al my probleme, al my tekortkominge, alles wat ek moet doen. En in vandag se tyd, met die druk en die spoed en alles wat die lewe vir ons actually bied, is dit juis my bemoediging, is you need to stand out. En ek sê nie dit moet 'n religious ding raak van jy moet elke dag nou so gaan rondhop in die winkels en goed nie. Dit moet real wees. Dit moet vanuit 'n plek wees van ek weet wie my God is. Ek weet waar my krag lê. Ek weet dat al skinder mense van my, al hou hulle nie van my nie, al praat hulle neer op my, al sê hulle goed van my, al is ek te veel, te intens. It doesn't matter. Want God het vir elkeen van ons 'n plekkie in hierdie, en as jy 'n tree verder gegee het, beteken nie you've arrived nie, dan moet jy 'n honger hê vir die volgende tree, en 'n honger hê vir die volgende tree, en 'n honger hê vir die volgende tree. But if you don't, ek sê nou fight, en ek sê nie dit in die sin van ek fight nie, but hierdie is waar groei inkom, geestelike groei. As jy nie gaan push om aan die ander kant te kom saam met die Here nie in jou eie krag nie. If you don't push through the hard moments, you won't know what's on the other side. En jy gaan dit nooit beleef nie. Jy gaan nooit weet nie. Wat baie van ons doen, is ons druk deur die tornado en dan kom ons in die oog. En dan is ons soos, dankie Here. Nou gaan ek TV kyk en ek gaan nou chips eet. Ek verdien nou hierdie rus. En net wanneer jy jou boude op hy bank neergesit het, dan slaat die ander deel van die tornado jou. Dan sê jy soos regtig Here, soos en kan ons net hierdie ding verby kry. Maar al wat die Here sê is, hy sê, ek sien in jou die goud. Ek sien hoe ek jou geskape het. Ek sien hoe ek jou geskape het. And this isn't it. There's so much more. Hoor my, moenie offended wees nie, hierdie is regtig met liefde gesê. Maak nie saak waar ons is, ons sal altyd eers bereik ons volheid wanneer Jesus Christus terugkom. Tot en met dan moet ons altyd hinker na meer, altyd. Because he says, you will go from glory to glory. Nie terug nie, from glory to glory. Maar selfs Jesus het op sy tyd op aarde, het hy dit nie maklik gehad, hy het nie daardeur gesit en sê, yes, julle, ek stap na die kruis toe, okay, hierso sê ek, kom maar, pen my, ek wil dit net oor en verby kry nie. It doesn't work that way.
Maar ons het nie die stamina om actually in die gees deur te druk om uit te kom by die volgende plek nie. En yes, dit mag dalk voel soos 'n oomblik, dan gaan hy sê, okay, sê reg my kind, die gaan ons. As ek sê, okay, ons is net op die berg, hier kom die volgende valley. Maar wanneer jy op 'n heeltyd vra, hoekom ek, why me, hoekom moet ek nou weer dit doen, hoekom moet ek nou weer, hoekom gebeur dit met my, en eintlik net sê, Here, dis moeilik, but I'm willing. Is dit eintlik baie maklik? Dan gaan jy vinniger deur die ding as wat jy stoei teen iets wat jy voel, obviously gaan dit nie vir jou maklik wees nie, en dit gaan heel moontlik nie vir jou moontlik wees om dit in jou eie krag te doen nie. But then, if it's not in your own strength, it is through the strength of the Spirit. En dis hoe ons groei. Nie in my eie krag nie, ek kan al die knowledge in die wêreld opneem, ek kan die Bybel uit my kop uit ken, maar ek kan geen verhouding met die Here hê nie. En ek kan geen verstaan hê van wie hy is nie. Maar ek kan die Bybel quote. Ek kan bid asof Armageddon op pad is. But if I don't have an intimate relationship with Jesus, gaan ek nie verstaan wat dit is om deur daai valleys te gaan nie. Want dis eintlik die plek waar hy jou gaan train. Dis eintlik die plek waar jy moet leer om te bid, leer om te battle, leer om te warfare, leer om te profeteer, leer om saam met die Heilige Gees te stap. En nie in jou eie vermoë nie. Want jy gaan dalk aan die ander kant uitkom en dink jy is aan die ander kant, maar jy gaan dalk net op jou neus val. En ek sê dit omdat ek het self beleef het. But there's a peace in your spirit. Moenie fout maak nie. Ons het baie rekeninge en goeders en dinge, en ons weet nie altyd of ons deur die maand gaan kom met ons finansies nie. En Ruben het 'n operasie gehad begin van die jaar, en toe sy enkel seer gemaak, en Hansel het haar enkel seer gemaak, en is ekstrale en doktersrekeninge, en daar's baie berge. Baie dinge. En vir die wat my gesondheid ken, ek bid elke dag as ek net soos Here, mag niks met my gebeur nie. Ons het nie medies nie. As enigiets gebeur is dit soos, nou, geld, whatever. So, ons vertroue is op die Here. Nie, omdat ons nie, dis nie hoekom ons nie medies het nie, dis net finansiëel moeilik. Die punt is hierdie, as ek heeltyd in daai vaskyk, gaan ek depressed wees. Ek kan nie 'n uitkoms sien in my omstandighede nie. Ek kan nie fisiese uitkoms sien nie. Want dit gaan beteken ek moet gaan skuld maak om my skuld te betaal, om weer my skuld te betaal, om weer my skuld te betaal. Wat beteken ek klim met in 'n dieper gat? Maar nou beteken dit, die Here sê vir my kind, ek gee vir jou 'n strategie. Hou op daai koffieskoop wat jy elke keer koop wat vir jou plesier gee vir 'n oomblik, en as die koffie op is, het jy R700 se koffies aan die einde van die maand gekoop. Dis net 'n voorbeeld. En dan kla jy oor jy nie dit het nie, of daai het nie. En jy saai nie. Ek praat van myself, nee? En dan sê ek soos, okay Here, so let's just pull back the reins. This is for your glory. For your glory. Reinig my in alles wat ek doen. In my finansies, in my denke, in my praat, in my gebed, in alles wat ek doen. Wanneer ek die skorrelgoed was vir die ouers wat jonger kinders het, myne is jong genoeg nog, wat elke dag moet opstaan en oor hulle kinders se goed val, die skorrelgoed moet was, wanneer jy gedink het jy kan make-up jou kind se broek moet stryk, want hy het nie sy klere reg gekry nie, ons het almal dinge. Maar as jy in dit kan sien, dat God nog steeds daar is, nie vir jou om beter aan die ander kant uit te kom nie, ja jy gaan daar kom, dis wat met jou gebeur, maar omdat hy jou liefhet, doen hy dit. Jy hoef dit nie te maak werk nie. As jy moeg ge-Christianity is, dan doen jy dit verkeerd. Ek praat nou Christianese. As jy moeg gedoen is aan Christelike dinge, en dit put jou uit tot binne in jou kor, dan doen jy dit in jou eie krag. Van ons
het altars wat ons opgesit het. Nou, vir die wat al vergeet het wat 'n altaar is eintlik nou nog steeds van toepassing. 'n Altaar is 'n ding wat jy opsit, is nie 'n idol nie, maar daar's baie keer soos in goeders wat ons bou, altars wat ons bou. Die meeste van ons het meer wêreldse altars as wat ons enigstens altars het wat ons vir die Here opgerig het. We need to start praying. We need to start as jy hemelse taal het, bid in jou hemelse taal meer, want dit stig jou gees. Dit gaan jou opbou, sodat jy iemand anders te kan bemoedig weer. Dis nie vir jou om beter te raak, of slimmer te raak, of meer heilig te raak. Dit is daar, sodat jou gees opgebou kan word, sodat jy iemand anders kan encourage. Sodat daai ou weer kan sê, yes, daar's hoop vir 'n nuwe dag. Môreoggend as ek opstaan, dan voel dit nie as die parel se probleme op my skouers is nie. Ons moet begin bid vir die siekes. Ons moet begin bid vir die siekes. Maar wat doen ons? Ons is so moeg, dat as iemand vir jou sê, yes, ek voel regtig nie lekker nie. Ek het net nodig. En ek praat nie net van siek fisies nie. Ek praat van mense wat met depressie en psychosis en allerlei anxiety en alles sit. We don't give them the time of day. Ons is net soos, ek sal vir jou bid, gaan ons. En dan, remind die Heilige Gees en soos, Here help hom, en dan gaan jy aan met jou dag. Maar ons bid nie vir mekaar, soos wat ons veronderstel is om dit te doen nie, as a community. En hierdie is alles encouraging. Ek hoop julle stap hier uit en julle gaan speel al liedjies Kliphard in julle kar. Net om te sê, ek's 'n victor, die Here het klaar oorwin. Ons het battles, moenie fout maak hê. Ek gooi dit nie een kant toe nie. Ons battle vir baie dinge, but if you battle with him, in his rest, and his understanding, wat nie maklik is nie, want ons denke is nie so syne nie. Wat hy weet gaan gebeur, kan ons dalk nie sien nie. But we need to trust in the Lord. Nie vir jou geld, en jou huis, en jou goeders nie. You need to trust that he knows what he's doing. Wanneer hy jou deur 'n valley vat, don't fight the valley. Sit in daai oomblikke en luister na die stem van die Here en beweeg saam met hom deur die valley. Want as jy op die bergtop is, then you will rejoice. Jy moet dit nie alleen doen nie. Geen army, geen soldaat stap alleen in 'n ding in nie. Ek bedoel, dis net plain silly. Dis silly. Jy gaan nie nou sê, yes, ek het die grootste swaard en die grootste shield en ek het my helm en my goeders aan en yes, ek gaan nou gaan nie. Ek gaan nou daai hele army gaan verwoes nie. Jy kry 'n paar mense om jou wat jy sê, yes, ek hoef nie dit share in detail nie. Sê net, yes, vandag is 'n bad dag. Vandag voel ek net nie, ek voel bietjie depressed. As iemand vir jou dit sê, moenie asseblief nou dink die ou se kop raas nie. Discernment is belangrik. Discern net om te weet dat daai ou het net vandag miskien 'n slegte dag. En as jy iets in die gees optel wat sê, yes, daar's iemand wat miskien iets teenoor daai ou gespreek het of so, moenie bang wees om met mekaar te praat nie, maar moet asseblief nie discern in jou eie gees nie. Duidelik moet jy weet, dis die Heilige Gees. Sodat ons soos 'n army kan inslat by mekaar en saam kan mars, saam kan stap, dan is die oorwinning baie vinnig. In Christus. Baie vinnig. So. Moenie vergeet that the joy of the Lord is your strength. Wees joyful, wees blyvol, hy sê soos kinders. Ons hoef nie net te glo soos kinders as ons geld nodig het nie. My pa sal vir my kos voorsien. Maar om te glo dat hy jou het en dat hy die beste vir jou wil hê. Renal gou. Ek wil nou nie ongehoorsaam wees, maar ek wil julle tog bemoedig. Alles wat gisteraand gebeur het, is wat nou hier gebeur het. Ek het 'n vriendin en ek WhatsApp haar en sy vra vir my, maar hoekom is jy so stil? Ek
ek sê, want die Here is besig met my en ek het 'n bietjie tyd alleen nodig. En sy sê vir my, ek sê, wat maak jy? Sy sê, nee, ek is heeldag met my pyjamas, ek het nie lus om op te staan nie. En sy noem toe nou wat die omstandighede is. Ek sê, man, moet nou nie so wees nie. Klim uit jou bed uit, klim uit jou pyjamas uit, trek net gou vinnig vir jou aan, en kon drink net gou by my koffie. Maar die Here het eintlik 'n ander afspraak gehad. En sy laat weet, ek het nou 'n regte ding, sy gaan nie kom nie. En toe sy by my kom, ek sê, hoorie, maar wat se negativiteit is dit? Kom, ons gaan dit 'n bietjie verander. En ek klim op haar YouTube en ek sit vir haar liedjie op van Josh, wat ek moenie vir my name vra, ek is baie sleg met name, maar daai liedjie van Keep Holding On. En ek begin haar dop en ek dink, maar wag, ek is nog nie klaar met jou nie. En ek sê vir haar, ken jy God se krag om hierdie negativiteit in positiwiteit om te skakel? Sy sê ja, haar ma het altyd geleer, as sy bid, sy hoef niks te doen, sy moet net op haar knieë gaan en sy lees op haar. Ek sê, hoorie, kyk hierso, waaroor preek pastoor môreoggend? En sy kyk, sy sê, ja, ek spandeer baie tyd met my Bybel in die binnekamer. Ek sê, maar okay, maar ek los het, daai saadjie is geplant. En ek sê van, maar ken jy God se name? Ek sê, weet jy wat elke naam van hom beteken? Ek sê, wag, ek gaan vir julle 'n liedjie sit, wat Rudy vir ons opsit. En ek sit vir Halleluja op. Maar 'n lang storie kort, na 'n klomp liedjies, maar ek het geëindig by Halleluja. Ons vergeet wat God se name vir ons elkeen afsonderlik beteken. The joy of the Lord is our strength. Ek sê vir haar, dis 'n keuse om negatief te bly. En glo my, soos wat elkeen 'n pad loop met negativiteit, so elkeen van ons 'n pad om te loop. Maar ons hoef nie daar te bly nie. Jy het 'n keuse of jy wil opstaan. 'n Keuse om joyful te raak, ten spyte van jou omstandighede. En na daai halleluja, en ek is belangrik om altyd daai liedjies sê soveel. En ons vergeet dit baie keer in die omstandighede waarin ons is. En toe sy daar wegry, toe sê sy, nou het ek die guts. Nou het ek, sy het letterlik erken, sy voel beter. Ons kan kies om ons vriende in daai negatiewe gat te los, of ons kan 'n verskil maak. En dit is waarmee die hele Israel trip met, en die voorbereiding, en ek het toe na Jordaanrivier afgaan en gesê, Here, as ek wil nie dieselfde terugkom nie, gebruik my, en dis wat hy doen. Ek wil julle hierby bemoedig, dis nie net jou vriende nie. So, ons het 'n invloed op ander mense ook. En hoe jy deur die dorp stap, hoe jy by die mall stap, hoe jy is. As ek doen dit baie keer, as daar iemand, nou obviously ek het ook my moments dat ek voel, Jesusie, vandag is dit nou net te veel. Vandag is net wat ek wil net in en uit, en partykeer dan sê ek wil hier huis het, Rudy moet maar winkels toe gaan. Maar wanneer jy iemand voor jou sien, wat jy kan of dit, nou ek kan voel wat mense voel, maar ek kan ook partykeer, ek sien nie so seer wat hulle voel nie, maar ek voel wat hulle voel. En baie keer as iemand voor my staan en ek kan voel daai swaarheid, dan sal ek vir hulle vriendelik groet en sê, yes, how are you? Sê ek, maar you have a blessed day. En dan sien jy sommer hoe sprankel daai persoon op. Maar as almal vir iemand wat by die til staan, ek sê, jy is sommer misluk. En al die ouens wat daar deurstap sê dit. Ek bedoel, hoe gaan daai arme persoon op die ouene ooit voel dat jy sê, ek voel nou slegter, nie eers beter nie. So maak nie saak waar jy is nie. Jy kan joy vir enige iemand bring, deur net gehoorsaam te wees. Want as Jesus deur die strate stap, as Jesus deur die mall moet stap, sal hy vir almal in liefde groet. En dis waar dit gaan. Hy is liefde. Hy het almal lief, al hou hy nie noodwendig van almal nie. Hy het almal lief. Ek sê nie hy nie, ons moet almal lief hê, al hou ons nie noodwendig van almal nie. Want dis wie hy is. Amen. Amen. Right, maak jou Bybel oop in Johannes 13. So daar's een van twee dinge wat jy vanoggend kan doen. Die een ding wat jy kan doen is, jy kon gesê het,
Leanne het nou goeders gepraat dat ons nie sin maak nie. Of jy kan vanoggend sê, ek hoor wat die Here vir my sê. So die keuse bly by jou. So liefie, ek dankie dat jy gehoorsaam was, want alles wat vanoggend gebeur het, gaan nou insluit met dit wat ek nou gaan sê in die volgende 10-15 minute. So 10-15 minute, time my. Hier gaat ons. Ek praat oor leef in verbond. Verbond. God het 'n verbond met my en jou gesluit. Ek het verlede week het ek so 'n paar punte gegee van wat 'n verbond is. So ons is besig, my rekenaar het gecrash, so ek behoort hopelik vir die week dit reg te hê en dan die video's te reg te hê. Maar ek wil hê jy moet luister na hierdie volgende ding wat John Piper skryf. Hy sê 'n covenant is an agreement or mutual obligation contracted deliberately and with significance, met weight. Okay? But the divine version has a crucial unevenness. Ek wil hê jy moet baie mooi luister. The divine covenant wat God met ons het is uneven. Want alles wat God gee is meer as wat ek en jy ooit na die verbond te kan bring. Duidelik het verlede week gesê, wanneer twee konings covenant maak met mekaar, dan het hulle swaarde geruil of wapenrusting geruil. Hulle dieselfde vir dieselfde gegee. God kom en hy sê, ek gee vir jou alles. I just want your faithfulness. I just want your obedience. Jesus, God, het alles gegee. Jesus het sy lewe vir my en vir jou gegee. So die grondwoord, as ek dit nou my eie grondwoord kan gee, ek is nie 'n Griekse scholar of 'n Hebreëse scholar nie, maar as ek my eie woordjie kan koppel aan covenant, is die grondwoord vir covenant beteken dit faithfulness. En dan is my vraag, dink gou 'n bietjie, waar is jy in die lewe? Hoe faithful is ons teenoor God? En ek praat nie nou van wat jy doen nie, ek praat van wat jy leef. Hoe jy leef, hoe jy praat, hoe jy dinge doen. Covenant is gehoorsaamheid aan God se woord. En ja, covenant gaan my en vir jou baie keer ongemaklik wees. Die maklikste manier om covenant te verduidelik is in 'n huwelik. Dis tussen 'n man en 'n vrou wat sê ons vow teenoor mekaar om by mekaar te bly no matter what. Kan ek vir jou een ding gee vir die van julle wat nog nie getroud is nie? Hierso is een punchline van die huwelik. It's a choice. Jy moet elke dag kies om faithful te bly aan die covenant wat jy gemaak het. Nou, Derek Prince skryf die volgende, ek dink ek het dit op die YouVersion Bible app gesit. Your covenant with God establishes covenant relationship with other believers. En dit is waar dit nou inpas. Vanoggend se boodskap, wanneer ons praat van leef in verbond, dan beteken dit dat ek en jy het 'n verantwoordelikheid teenoor mekaar. Wanneer ek in 'n verbond is met God, is ek outomaties in verbond met jou. Ek het outomaties 'n verantwoordelikheid om daar te wees vir jou. Want ons is broers en susters. Die Bybel praat van ons is een liggaam. Van julle is oë, van julle is ore, van julle is die klein twinkie, van julle is die lewer en van julle is die niere. Maar ons almal het 'n deel aan die liggaam. Ons is een, en dit is wat covenant is. Doen, verbond maak ons een. So wanneer ek sê ek is in verbond met God, dan is ek outomaties in verbond met jou. En daarom, dit het asof dit net vir my 'n lig aangegaan het, van hoe belangrik dit is, dat ek en jy in 'n goeie verhouding met mekaar moet wees. Dat ek en jy na mekaar moet kyk. Dis hoekom, een van die redes, hoekom vergifnis so belangrik is vir God. Dis hoekom hy sê, as ons leer van hoe om te bid, Here vergewe my sondes, soos ek my skuldenaars vergewe. Ons moet in 'n verbond wees met mekaar. Luister mooi,
So verbond het grense en hierdie is wat ek nou vanoggend net wil uitlig. En hierdie is al wat ek gaan sê. Ek gaan die ander 2 punte gaan ek los. Johannes 13 vers 34 en 35 sê Jesus, so now I am giving you a new commandment. Hier kom 'n nuwe opdrag. Hy sê love each other just as I have loved you. You should love each other. Your love for one another will prove to the world that you are my disciples. Weet julle hoe belangrik is hierdie opdrag wat die Here nou net vir my en vir jou gegee het? Love each other just as I have loved you. Wanneer jy sê ek is in covenant met God, dan beteken dit dat ek moet my lewe neerlê vir my broer en my suster. Maar ons doen dit nie altyd nie. Want ons kyk na die uiterlike, ons kyk na die omstandighede, ons kyk na al die dinge, en wanneer ek sê ek lê my lewe neer vir iemand, dan is dit soos wat Ronel nou net gesê het, ek nooi die persoon vir 'n koppie koffie om by my te kom koffie drink. Net om hulle op te bou, net om hulle te sê, hey, jy kan dit maak. O, hy het babbeltjies. Is 'n verrassing. Sorry. So, ek en jy, wanneer ons sê ons lê ons lewe neer, dan is dit om in 'n posisie van ongemak baie keer te gaan en te sê ek sal daar wees vir jou. Dis nie altyd gemaklik om mekaar te help nie. Kom ons wees eerlik. Iemand bel jou nou en sê ek sit met 'n krisis. Help my. En dit is waar dit dan deurkom om te sê, okay, as ek nie nou persoonlik dit kan doen nie, hoe gaan ek jou kan help? Hoe gaan ek Christus se liefde met jou kan deel verder? En nou kan ons verder gaan in die verbond. So hier is die ding. Die standaard waarop ek en jy leef in die verbond is volgens Christus se standaard. Jesus het nie gesê, julle moet lief hê soos almal anders nie. Soos jy moet 'n ander ou lief hê, soos wat hy jou lief het nie. Jesus het nie gesê, julle moet lief hê soveel as wat jy jouself lief het nie. Want baie van ons wat hier so sit, het jouself nie eers lief nie. Die standaard waarop God met my en jou praat rondom verhouding, rondom covenant, wanneer dit kom by die horisontale verhouding, dan kom dit neer op die volgende: julle moet lief hê soos ek julle liefgehad het. Jesus is die standaard waar volgens ek en jy in hierdie verbond met God leef. Galasiërs 2 vers 20 sê, my old self has been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. So I live in this earthly body by trusting in the Son of God who loved me and gave himself for me. Dit bring vir my en vir jou op 'n hele ander standaard. Wanneer ons hierdie nagmaal gebruik, ons gaan vandag nagmaal gebruik. Het julle almal goedjies gekry? Julle almal so 'n houertjie gekry? Nee, so nagmaal dingetjie. Het julle eene? Hierso. Wanneer ons hierdie nagmaal met mekaar deel, dan sê ons in die eerste plek, ek het verhouding met God, want dit is sy bloed en sy liggaam wat vir my gestort is. Amen. So nou sê ek, Here, ek neem hierdie, ek het 'n verbond met U, want U het hierdie verhouding nou kom seël met U bloed. Maar in dieselfde oomblik sê ek het 'n verhouding met my broer en my suster. Ek het 'n verhouding met my vriend. Hoekom? Want ons is 'n liggaam. Sien julle hierdie broodjie wat hier binne is klein stukkies. Jesus sê, my liggaam is vir ons gebreek. Hy het vir jou 'n stukkie gegee, hy het vir jou 'n stukkie gegee, hy het vir jou 'n stukkie gegee, vir my 'n stukkie gegee, en so word sy liggaam uitgedeel. Maar wanneer ek en jy hierdie liggaam, hierdie simbool van hierdie liggaam eet, dan het ons almal 'n stukkie brood in ons. Dit sê vir my dat ons almal kom onder dieselfde verbond met mekaar en met God. Daarom is dit so belangrik, wanneer ek en jy iets het teenoor iemand anders, dan is dit so belangrik, dat voordat ek hierdie gebruik, dat ek 100% in my hart kan sê, I am in right standing with you.
So as jy my nie like nie, as jy my nie lief het nie, as jy nie vir my jou lewe kan gee nie, as ek nie my lewe vir jou kan gee nie, en ek praat nie nou van jy moet nou gaan sterf en doodgaan, julle hoor wat ek sê, dit is in die konteks van wat ons nou vandag kan doen, ek lê my lewe neer, ek bring my alles na die verhouding toe. As ons dit nie eers vir mekaar kan sê nie, hoe kan ons hierdie nagmaal gebruik en sê, ons het deel aan mekaar, maar ek wil niks met jou te doen hê nie. It's impossible. Inteendeel, ek dink as Korintiërs, sê Paulus, jy drink en eet 'n vloek oor jouself. Ons het nagmaal baie ligtelik gedoen. Ons het nagmaal baie ligtelik gemaak en dit maklik gemaak en gesê, kom ons poppie cap, ons eet die broodjie, trek die seeltjie af, sluk hom af en sê, woehoe, dankie Jesus vir dit wat u vir my gedoen het. Maar ons vergeet dat ek en jy in verbond met mekaar staan. Dat ons reg moet wees met mekaar. Dat ons vir mekaar moet lief hê, soos wat Christus ons lief gehad het. Dit bring 'n prentjie op 'n hele ander spektrum. Dit bring verbond op 'n hele ander spektrum. En daarom is dit so belangrik, dat wanneer jy iets teen jou broer of jou suster het, dat jy moet gaan skoonmaak. Jy moet gaan regmaak. Ouens, ek is al 100 keer daardeur. Waar iemand my seer maak en ek met daai persoon moet gaan praat. Ek moet vergewe, ek moet neerlê. Dis nie maklik nie, maar wanneer jy dit gedoen het, dan breek dit 'n klomp goed wat die vyand oor jou lewe kom bou het. Breek dit af. As jy vryheid soek, maak reg met jou broer en met jou suster. As jy verlossing soek in jou gedagtes en in jou gemoed, baie mense gaan in depressie, gaan in angstigheid, gaan in siekte, as gevolg van bitterheid en onvergewensgesindheid. Hoekom? Because they don't love one another as God loved us. Covenant is baie groter as wat ek en jy dit ooit gemaak het in die kerk. En daarom, wanneer die Here kom en hy die ritme 'n bietjie versteur, wanneer hy bietjie die dinge in die kerk hierso, hierdie samekoms 'n bietjie anders te doen, dan is dit so belangrik om te weet, God is besig om met my te werk. God is besig om my skoon te maak. God is besig om my te bring op dieselfde standaard as wat hy is. En wat is sy standaard? Sy standaard is sy vergifnis. Nie my vergifnis nie, want ek gaan jou net vergewe as jy jammer sê. Ek gaan net vir jou smile as jy vir my smile. Ek vergewe nie volgens my standaard nie, ek vergewe volgens Jesus se standaard. Sy nederigheid. He was the King of Kings. He is the creator of heaven and earth. Yet, he washed the dirty feet of disciples. Die laagste diens wat iemand ooit kon doen in daai tyd, is om iemand se voete te was. Dit was die rol van die dienskneg. Was die rol van die persoon wat die minste was in die gemeenskap. Maar Jesus kom, die koning van alle konings, en hy sê, I am your servant. I haven't come to be served, I came to serve. Sy standaard van nederigheid, sy opoffering. Jesus kom en hy sê, Here, as dit moontlik is, laat hierdie beker verbygaan. Laat hierdie beker verbygaan. Inteendeel, die vyand het hoeveel keer vir hom gevra, roep tog net die legioene engele. Roep al jou engele om jou te kom verlos van die kruis. En Jesus sê, nee, I'm giving up everything so that the world may be in covenant with me. I'm giving up everything so that people will be restored to the relationship that I intended it to be. Die standaard is sy geduld. Ons het vanoggend met die dedication, het ons gelees,
Die ouers bring die kinders na Jesus toe, met die disippels is soos, nee, Jesus is besig, Jesus moenie gepla word nie, hy is die Messias, hy is die. Nee, Jesus het die wêreld se geduld. Hy sê, moenie die kinders verhinder nie, want aan hulle behoort die koninkryk van God. Geduld. Is 'n gevaarlike gebed om te bid, want as jy bid vir geduld, die enigste manier om geduld te kry, is om dit te leer. So wanneer jy bid, of laat ek het so stel, wanneer jy vorentoe kom en ons moet vir jou bid, en jy sê vir my, bid vir geduld, gaan ek bid dat die Here jou storm stuur. En dis al hoe jy geduld gaan leer. Amen. Dis daai storm wat jy nou van gepraat het. Om geduldig te wees, om te vertrou dat dit wat die Here mee besig is, hy weet wat hy doen. Sy medelee, sy compassion. Lukas praat van elke keer voordat hy iemand genees het, dan sê die Bybel, and Jesus had compassion. Miracles follow compassion. But if we are not compassionate to one another, we cannot expect miracles. Het jy gehoor? As jy 'n wonderwerk in jou lewe wil hê en bid dat die Here compassion in jou hart begin vorm. Luister baie mooi. Hierdie standaard wat Jesus vir my en vir jou gee, word die kultuur van die verbond. Pastor Ian het so 'n paar weke terug het hy gepraat oor kingdom culture, dat ons almal het ons kulture, ons almal het ons tradisies in ons gemeenskappe, maar wanneer ek sê ek is 'n kind van God, dan word ek in 'n nuwe kultuur ingebore. Ek is nie meer soseer 'n Suid-Afrikaner nie, my burgerskap is in die hemel, because I am royalty. Wie dink hierdie pastoor is hy? Hoe kan hy sê hy is royalty? Ek ken sy ma, ek ken sy pa. Dis soos die mense gesê het vir Jesus, wat goed kan van Nasaret kom? Dis die Messias. Hoekom? Want God roep vir my en vir jou in 'n verbond in. En hy sê, come be part of what I am doing. Kom wees deel, kom hê deel aan my. 1 Petrus 2 vers 21 sê, for God called you to do good, even if it means suffering, just as Christ suffered for you. He is your example and you must follow in his steps. Dis nie my woorde nie, dis in God se woord, die woord van God wat geïnspireer is deur die Heilige Gees. Die Heilige Gees sê vir my en vir jou that we need to be the example according to Jesus. As Jesus die voorbeeld is, dan moet ek en jy dit doen. Hoekom? Want as ons in covenant staan, wat is 'n covenant? It is an agreement with one another. En wat is daai agreement? God sê, ek gee alles, ek seël hierdie verbond met my seun se bloed. Come, be part of it. Kom wees in gehoorsaamheid deel van hierdie verbond. Kom leef saam met my in verbond. En wanneer daar verbond is, dan is daar outomaties blessings. Daar is outomaties, dis hoekom Matteus 6 vers 33 sê, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Wat beteken dit? In kort woorde sê dit, soek die verbond met God. Soek God. Wees in 'n verhouding met God. En al hierdie ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Die Here sorg vir sy kinders. Amen. Draai gaan na die persoon langs jou, dan vra jy vir hom, hoe's jou attitude? Wie van julle het al gesê, daai ou se attitude stink? Wie van julle het dit al gesê? Nee, ek het dit al gesê, hier is daai ou se attitude, nee? Attitude is alles. Jy kan vanoggend 'n attitude hê en sê ek hou van niks wat vanoggend gebeur het nie. Of jy kan 'n attitude hê
wat sê, I'm gonna praise God, for the joy of the Lord is my strength. Hoekom ek vir jou vra, hoe's jou attitude? Luister wat sê Filippense 2 vers 5. Wil jy na die Bybel toe gaan? Is die Bybel vir jou 'n fondasie? Hoor wat sê hy? You must, sê vir die een langs jou, jy moet. Jy het nie 'n keuse nie, jy moet. You must have the same attitude that Christ Jesus had. Filippense 2 vers 5. You must have the same attitude as Jesus had. Liefde praat nie sonde goed nie. Maar liefde cover alles. Wat beteken dit? Wanneer ek my broer of my suster liefhet met die liefde van Christus, omdat ons in verbond is, gaan ek nie jou sonde goed praat nie, ek gaan in liefde vir jou sê, you need to get into the same attitude as Jesus, you need to be the same as he is. Wat doen ek? Ek bring liefde na jou toe. Jy kan dit ervaar as offense. Jy kan dit ervaar as 'n attack. Jy kan dit ervaar as, hierdie ou het my nie lief nie, but it is love. Hoekom? Maar nou kom ek op 'n plek waar die Bybel sê, love covers a multitude of sins. Wat sê hy eintlik daar vir my en vir jou? Dat ek beskerm my broer en my suster waardeur hulle gaan. Ek beskerm, ek gaan nie vir die wêreld gaan vertel, Ronel, het jy gehoor? Nee, dis nie verbond nie. Verbond is liefde wat beskerm. Amen? Love isn't merely evidence of maturity. Love is evidence of covenant. Of covenant. Ek het my vrou oneindig lief. So glo ek ook, elke man en vrou wat hier so sit wat in 'n huwelik is, het jou lewensmaat oneindig lief. Doen hulle alles perfek? Nie altyd nie. Nie altyd nie. Hoekom? Want ons het met menslike natuur nog steeds te doen. Ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, ons geveg is teen die owerstes nie. Nee, die vyand kom en hy probeer die lelik uit 'n ou uittrek, frustrasies en al daai goeters. En ja, baie keer in die kerk het ons frustrasies met mekaar. Maar dit beteken nie dat ek jou nie liefhet nie. We need to love one another just as Jesus has loved us. Ek sluit af met hierdie versie. Levitikus 26 vers 42. God sê, I will remember my covenant with Jacob, and my covenant with Isaac, and my covenant with Abraham, and I will remember the land. Ek wil vandag vir jou sê, as kinders van God, in geloof, het ek en jy deel aan al die beloftes wat God vir Abraham, Isak en Jakob gegee het. Want God onthou sy beloftes. God onthou sy verbond wat hy met ons gesluit het. En nou het Jesus gekom en hy het daai verbond geseël. Geen mens deur sy sonde, deur sy attitude, deur wat ook al, kan die verbond wegvat nie. Maar ek en jy kan die verbond breek deur wat te doen? Deur weg te stap. Deur te sondig, deur ongehoorsaam te wees, deur unfaithful te wees. Ek wil vandag vir jou 'n uitroep maak aan elkeen van ons, ek ingesluit. Let us be faithful in the covenant God has called us into. We are a chosen generation. We are a royal priesthood. We are a holy nation, a peculiar people. A peculiar people. A people set apart. Ons is nie dieselfde as die wêreld nie. Kom ons tree nie op soos die wêreld nie. Kom ons tree op soos wat Christus wil hê ons moet optree. Dit is verbond. So ek wil vanoggend, wil ek jou uitnooi. Ons gaan nagmaal saam gebruik. Maar voordat ons dit doen,
As daar enige iemand is van julle wat nog nie 'n verhouding het met Jesus Christus nie, as jy nog nie jou lewe reggemaak het met hom nie, as jy ver weg is van God, as jy die een is wat weggestap het van die verbond, onthou, God kan nooit wegstap van die verbond nie, want hy is 'n faithful God, dis wie hy is. God will never break covenant with us. He said in his word, I will remember. Maar as jy weggestap het van die verbond wat God met ons gesluit het, wil ek hê jy moet vanoggend jou hand opsteek en sê, bid saam met my, dat ek my lewe weer kan regmaak met die Here. Is daar enigiemand wat vanoggend dit kan sê, wat dit wil sê, en sê, Here, ek wil my lewe regmaak met U, voordat ons hierdie, want ek wil hê dat ons almal dit saam moet kan gebruik, en jy moet deel wees van die liggaam, om dit te kan doen. Maak dit toe jou oë. Maak dit toe jou oë. Is daar enigiemand? Ek gaan jou nie vorentoe roep nie. Ek wil net weet of daar iemand is. Daar gaan 'n hand op. Daar gaan nog 'n hand op. As daar enige iemand is wat vanoggend hier is, wat iets teen 'n broer en 'n suster het, dan wil ek jou uitnooi. Moenie die nagmaal vanoggend gebruik voordat jy reggemaak het nie. Hou hierdie dingetjie geseël. Ons kan dit volgende keer weer gebruik. Vat dit huis toe. Dat wanneer jy reggemaak het met daai persoon in jou lewe, miskien is daai persoon al lankal dood, en jy het nog steeds bitterheid en haat teenoor daai persoon, dan wil ek jou uitnooi om by jou huis te gaan en te sê, in jou binnekamer in te gaan en te sê, Here, ek spreek die persoon vry. Ek vergewe daai persoon. As jy daai persoon kan bel, as jy met daai persoon kan connect, doen dit. Praat met daai persoon. Maak jou lewe skoon. Vergewe. Daai persoon sal miskien nie weer saam met jou wil braai, of saam met jou wil kuier, that's besides the point. Die punt is, ek en jy moet skoonmaak in ons harte, om te sê, Here, ek vergewe, en ek spreek vry. So ek wil vir jou vra, ek wil jou baie mooi vra, want ek wil nie hê jy moet 'n vloek oor jouself eet en drink nie. Ek wil hê jy met hierdie dingetjie, hierdie nagmaal simbool, jy moet vat hom huis toe. Gaan maak reg met daai mense. Spreek hulle vry. En as jy dit gedoen het, gaan jy in jou binnekamer en jy sê, Here, dankie vir U bloed. Dankie vir U liggaam. Dankie dat U my verlos van alles. Hier is ons mense wat vanoggend hulle hande opgesteek het om hulle harte vir die Here te gee. En ek wil hê ons almal moet staan. En ons gaan almal saam hierdie gebed bid wat ek nou gaan bid. En ons gaan hulle help, ons gaan hulle ondersteun in hierdie gebed wat hulle doen. En dan wil ek vir jou vra, as jy nie haastig is na kerk nie, wil ek hê, as jy jou hand vanoggend opgesteek het, kom maak gou vinnig net by my 'n draaitjie. Ek wil net iets in jou hand sit, dat jy inligting het van hoe jy die pad vorentoe verder kan stap. So asseblief, kom na kerk, gou vinnig na my toe. Soos ons reg en ons saam bid, as dit vanoggend jou gebed is, wat jy jou hand voor opgesteek het, wil ek hê jy moet vanoggend dit ernstig opvat en sê, Here, hier is ek. Ek bid miskien nou agter die pastoor aan, maar ek vat hierdie woorde en ek maak dit my eie. Maar kom ons ondersteun, ons is liggaam, amen? Kom ons almal bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie geleentheid wat ek vanoggend het om my lewe vir U te gee. Dankie Vader dat U my sondes vergewe deur die bloed van Jesus wat my nou reinig. Here Jesus, dankie dat U aan die kruis gesterf het vir my. Dat U weer opgestaan het en dat ek deur dit lewe kan hê. Dankie Heilige Gees dat U nou in my kom woon en dat U my lewe vul en dat my lewe sal vol wees van U heerlikheid. Dankie dat ek nou kind genoem kan word, soos Johannes 1 vers 12 sê. Dankie dat ek nou deel kan hê van hierdie familie in die koninkryk van God. Dankie dat ek U kind genoem kan word.
Here, vergewe my van al my sondes. Ek lê dit voor U neer. Kom maak my skoon. In Jesus naam. Here, ek wil bid vir elke man en vrou wat vanoggend hier is. Ek wil vra, Heilige Gees, dat U ons sal help om in die verbond wat U met ons gesluit het te leef. Dat ons dit sal ernstig opneem, Here, dat ons gehoorsaam sal wees aan U woord, dat ons getrou sal wees. Lord, that we will be faithful to You, faithful to Your word. And that the joy of the Lord will truly be our strength. Here, ons vat hierdie broodjie. As jy vanoggend hierdie broodjie kan gebruik, wil ek jy moet dit in jou hand vat. As jy voel, jy gaan eers by die huis mense vergewe, mense vryspreek en eet eers 'n talk hê met mense, asseblief hou dit my net vas en ons gaan nou saam met jou bid. Here, soos wat ons hierdie broodjie vat, Here, verklaar ons vanoggend dat ons is in liggaam met mekaar. Ons is een met U. U is in ons en ons is in U. En so vra ek, Heilige Gees, dat U ons sal nader trek. Here, dat U standaard van liefde, ons standaard van liefde sal wees. Kom ons neem hierdie broodjie. Here, dankie vir U bloed wat vir ons gestort is. Dankie, Here, dat hierdie bloed het die verbond kom seël. Here, dat hierdie bloed ons reinig van alle sondes. Here, dat hierdie bloed ons vrymaak van alle ongeregtigheid. Here, ek bid dat U ons sal vasmaak met 'n band van liefde. En Here, soos wat ons nou hierdie simbool drink wat U bloed verteenwoordig, dank ek U, Here, dat U sal kom vrymaak, dat U sal kom genees. Dank ek U, Here, dat U bloed is nog steeds kragtig. Here, U bloed verloor nooit sy krag nie. En ons sê vir U, dankie, Here, dat ons deur hierdie bloed vanoggend kan sê, ons staan in verbond met U, maar ook met mekaar. Ons loof U daarvoor, Here. Kom ons gebruik dit. Here, vanoggend is daar mense wat dit nie gebruik nie. Vanoggend is daar mense wat sê, Here, ek wil nie 'n vloek oor myself bring deur hierdie nagmaal in 'n ongeregtige manier te gebruik nie. Want Here, U woord sê, as ek in verbond staan met U, staan ek in verbond met my broer en met my suster. En so bid ek, Here, dat U elkeen wat vanoggend die courage het om te sê, ek gaan hierdie man, hierdie vrou, hierdie persoon gaan vergewe. Ek wil met hierdie persoon praat, Here, bid ek dat U vrede sal bring. Bid ek, Here, dat U genesing sal bring. Bid ek, Heilige Gees, dat U sal kom en dat U sal vrymaking bring, Vader. Ek kom teen elke vorm van ongehoorsaamheid, elke vorm van bitterheid, angstigheid, depressie, in die naam van Jesus Christus. Dank ek U, Here, dat U mense nou verlos in Jesus naam. En ek loof U, Here, dat mense gevul sal wees, dat ons almal gevul sal wees met die vreugde van God. The joy of the Lord. Here, help ons om hierdie keuse te maak, om te dans soos wat Dawid gedans het, om ons hande te klap, om ons hande op te lig en te sê, You are an amazing God. Because You have given us the victory, we will dance like a victor. We will move like a victor. We will clap like a victor. We will speak like a victor. Lord, because we are victorious. Want U het gesê, U sal ons die vermoë gee om in oorwinning te leef. Dankie dat ons in U kan wees en U is in ons. Help ons, Here, om hierdie week te stap met die wete dat U is met ons. Here, om hierdie week in te gaan met die wete dat ons staan in verbond met mekaar en dat ons mekaar kan opdra. Ons kan mekaar help. Ons kan mekaar bemoedig. Ons kan daar wees, Here, om hande te vat en die pad saam te stap. En so wil ek bid, Here, dat U vir ons die vrymoedigheid sal gee. Die geloof sal gee, die courage sal gee, die boldness sal gee, om met mekaar te kan praat. Om mekaar te kan encourage, mekaar te kan help. Seën ons in hierdie week, Here. Dis my gebed in Jesus naam. Ontvang die seën van die Here.
May the Lord bless you and protect you. May the Lord smile on you and be gracious to you. May the Lord show you His favor and give you His peace. Here, ek bid dat ons hierdie week sal ingaan en die lig van Christus sal reflekteer en die lewe van Jesus sal deel met ander en werklik in so 'n manier, Vader, lig en lewe te kan wees. Help ons, Vader. Praat met ons, dat ons hierdie week U stem sal hoor, hard en duidelik, dat U met ons sal praat, Here. Ons loof U daarvoor. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Amen.